Welkom by die Get Up and Go Show, moontlik gemaak deur Averbag Bloemfontein hier in Van Ferreira in Langenhoven Park. Op die kop 7uur en dit is vir my baie lekker om vanmôre op hierdie Vrydag van alle dae goeiemôre sê vir Barry Conradie van Central Fishing. Barry, hoe gaan dit? Nee, God Johan, geen klagtes nie. Maar as jy heeldag rondom visvanggoeders werk, is dit nie moeilik om die hele tyd by die kantoor te moet bly nie? Ek kry nie die hele tyd 'n hinkering hier dam se kant toe nie. Dis nog 'n gereelde ding wat gebeur daar. Veral as jy in die winkel instap en jy kry daai reuk van daardie dippies en doepas en daai tipe dinge, dan trek jy hart se punt maar water se kant toe. Kom ons begin by die begin. Waar is Central Fishing? Central Fishing is hier by Recon Park in Van Ferreira. Almal weet waar Steffies is, so dis reg agter Steffies. En natuurlik, hierdie is die tyd van die jaar vir visvang. Ja, nee, kyk, jou somertyd is maar jou gesinstyd en daardie tipe dinge waar die kinders saam gaan, en dit 'n lekker dag maak langs die dam. En ook een van die groot goed, ek is baie mal oor visvang, maar die eerste keer as jy 'n pel saamnooi en hy sê nee, maar ek het nog nooit vis gevang nie. Julle bied daai diens, julle kan vir 'n ou van A tot by Z al sy visbenodighede gee. Ja, nee, kyk, van stokke, katrolle, nodige doepies, nodige, ons noem dit nou stroppies, wat jy, ons kom ons sê jou eindgerei wat jou hoeke en daai goedjies aan is. Al daai goedjies kan ons vir hulle gee. Wat is die grootste fout wat 'n visserman maak in die Vrystaat? Grootste fout sal ek sê geduld. Baie mense dink jy kom by die dam, gooi die visstok in en jy vang 'n vis. Dis nie hoe dit werk nie. Jy moet maar 'n bietjie geduld hê. Vra vir raad. Damien wat daar by my is, die mannetjie is nogal op die kop met presies wat die mense tans gebruik. Hy doen ook pas 'n navorsing elke dag, soos kliënte inkom, vra hy vir hulle wat werk by die dam. So hy kan vir die roerig raad en inligting gee om hy visie te vang. En nou dat jy praat van raad in die seisoene, dit verskil ook maar wat se dopa wat wanneer werk. Hierdie tyd van die jaar, waarna, wat se geure gaan soek 'n ou na? Kyk, die tyd van die jaar kyk jy na jou soetgeure, soos jou vrugtegeure. Ons praat van Quattro wat 'n vrugtereuk is, jou Has-Been wat 'n Grenadella reuk is. So vrugtereuke hierdie tyd van die jaar is die inding. Het julle 'n Facebook webtuiste waar jy ons kan gaan loer? Ja, nee, ons het Central Fishing Langenhoven Park, ons is op Facebook. En as julle wil kontak, waar kan hulle vir julle in die hande kry? Hulle kan my kontak by 079 331 2692. As ek nie antwoord nie, gaan my foon deur na my vrou toe, so een van ons sal ten alle tye beskikbaar wees. So as jy sien die baas loop vroeg vandag by die werk, dan haas jy self na Central Fishing toe, gaan kry vir jou al jou benodigdhede en jou doepas en gaan bietjie visvang die res van die naweek. Wat is ek sê vir jou baie baie dankie dat jy draai kom maak het. Hoop dis die laaste keer wat ons gesels nie. Definitief die laaste keer wat ons gaan sien nie. Ek gaan dalk later 'n draai kom maak. Ja, nee, kom maak 'n draai. Dit is ons het so ietsie daar in die yskas wat koud is, wat ons nou nie mag verkoop nie, maar as 'n kliënt baie mooi vra, kan ons 'n plan maak. Jy sien, as jy nou nog motivering nodig gehad het om 'n draai te gemaak by Central Fishing. Maar ek hoop jy het 'n fantastiese Vrydag verder. Dis nou tyd om so 'n bietjie daai radio harder te sit. Dis tyd vir jou Get Up and Go 2 speel net hier op Mielie FM. Kos vir jou ore.